altesaam al 'n muntige 156 keer vir die Vrystaat uitgedraf. In 95 sorg hy saam met Kitch Christie dat die Bokke die Wêreldbeker huis toe bring. En hy en sy seun is die eerste en enigste pa en seun kombinasie ooit om teen die Leeus te speel. Ek het met die oog op die Wêreldbeker rugby wat die week begin by Gysie Pienaar in Bloemfontein gaan rugby gesels. Zacharias Matthias Johannes Pienaar droom van kindsbeen af om eendag in groen en goud te kan uitdraf. Sy toewyding en harde werk werp van metavrugte af. In 1980 gekies word om vir die eerste keer vir die Springbokke uit te draf, slaap hy die aand voor daai wedstryd se muur in sy Springbok trui. Situation a kick by Morne Du Plessis, but it's Gysie Pienaar who's up there and with the help of Gerry Gamas he's going away. Look at that. Gysie, daar is 'n staaltjie oor die eerste keer wat jy vir die Springbokke gespeel het. Wat jy in die Springbok trui geslaap het. Ja, ek en Martiens Leroux, my spanmaat van die 80s. So trots was ons gewees om vir die Springbokke te speel, dat ek en Martiens daai aand in ons drag Springbok trui, broek en kouse geslaap het. Ek was rugby mal. Ek het rugby van die môre tot die aand het ek rugby gespeel. Weet, toe klein was het ons nie maar swaar groot geword. Want ons hierdie ou plastiese melkbolles gevat en vol koerantpapier gestop. Dit was ons rugbybal gewees. En so het ek het elke dag van my lewe het ek iets met rugby te doen gehad. Kon jy glo toe jy gekies is as Springbok? Ek kon nie glo nie. Weet, ek het my teleurstellings gehad. In 79 het ons in daai tyd het ons nog proewe gespeel. En in 79, ek weet nie of julle kan onthou toe die wêreldspan hier kom toer. En jy weet, ons maar min toetse gespeel as gevolg van die apartheidsjare. En weet, ons het nie geleentheid gehad nie. En die wêreldspan, ons het 'n week proewe gehad. En ek het gedink, dis my beurt. Want hulle het ons hele agterlyn gekies vir die bokspan. Behalwe ek en Bossie Clark. Maar ek het net vir myself gesê, ek gaan nie ophou veg nie. Dit is vandag vir my nie hartseer nie, maar ek sit nogal hier met 'n snaakse gevoel in my. My pa is nou so 4-5 jaar terug oorlede. En as daar het nie 'n groter held gehad as jy nie. Julle kon verloor het, jy kon treurig gespeel het. Dit was altyd net Gysie Pienaar. Ja, dit is lekker om dit te hoor, dat jy sulke ondersteuning gehad het in jou jare. Herinneringe van jou kinderjare, lekker tye Gysie. Ja, ek moet sê ek het my jong mens lewe het ek geniet van kinds af. Jou ouers was seker ek wil daai eerste 'n toets en op jou sukses. Hulle moes baie trots gewees het Gysie. Ja, jy weet wat eintlik wat baie sleg was, jy weet, my finansiëel kom ek sal graag my pa en my ma in die Kaap wou gehad het om ek my eerste volwaardige toets gespeel het en hulle kon dit nie bygewoon het nie, maar hulle het my die nodige ondersteuning gegee en hulle was baie trots op my geweest. En jy is die jongste van drie broers? Ek is die jongste, ja. Ek dink ek was die probeerslag vir 'n dogter. Soos dit weer 'n seer. jy het 'n mooi dogter uitgedraai. Jy moes baie trots gewees het ook toe volg jou seun in jou voetspore, Roan. Ja, ek moet sê ek is baie trots om nie net as 'n rugby speler, die maas mens. Hy was ook van kleins af, ek dink die gene, baie mense sê gene, maar gene speel 'n groot rol in 'n mens. En ek het net besluit, ek is daai tipe mens, ek gaan nooit druk op hom sit nie. En hy het van self, hy het hierso videobande van rugby, van die sewes wat ek afgerig het, en hy het van die môre tot die aand het hy rugby gekyk. Hy, op skool nou ook? Op skool, vandat hy soos ek sê, jy het hom nooit gesien sonder bal. Nooit, nooit. Tussen Gysie en sy Springbok rugby seun Roan Pienaar het hulle altesaam 2 wêreldbekers huis toe gebring. Gysie help die Bokke in 1995 afrig en Roan is 'n lid van die 2007 wenspan. Pa en seun se heel eerste boktruie hang saam geraamd in die Pienaar se sitkamer. Wêreldbeker om die draai. En ons wen. Ek dink ons het baie goeie pak voorspelers, maar ek is net bietjie bekommerd met ons agterspel. Jy weet, as ons kyk na die All Blacks en daai spanne en as ons 'n 3 moet druk, dat ons nie dit kan doen nie. En dis wat my bekommerd, ons vaardighede. Word die bal teruggerol na Spota. Dani Gerber wat reguit middelveld laat breek.
Laasom met Gesi Pienaar en daar trekken en die komt putten. Pienaar moet onderop. Hij gaat onderaf. En hij het om. Je weet, die tijd toen ons gespeeld het, nou kan ek nie mooi verstaan die ouwens wat sê, hulle het nie genoeg tijd om voor te bereid nie. En ek dink die mense het al vergeet in die tijd wat die amateur, in die amateurdag, as ons dit so kan noem. Je weet, as jy een toets speel in die binnenland, dan mag jy nie voor woensdag 12 uur by mekaar kom nie. En jy speel saterdag. As jy op die kus speel, dan kan jy nie, mag jy nie voor donderdag 12 uur by mekaar kom nie. So, dis die kort tyd wat ons gehad het. Maar ek moet sê, ons het ongelooflike spelers gehad. Soos Dani Gerber, Naas, Raymond, Gerry Germesuys, Willie Du Plessis, Rob Louwe, Tien Stofweg. Daar is baie wat ek kan opnoem. En dit was, soos Doc Kruiven altyd sê, dit was voetballers. Ja. Jy weet, jy kan hulle die ochend opkies en hulle kan die middag speel. Hulle sal mekaar vind. En die Meelboom Tour vannacht daarover? Ja, die mense besef nie wat een moeilike tour ons gehad het nie. Voor die toetse het ons, die eerste toets, het ons in twee mierbalbane geslaag by een klap. Op die grond, op matrasse. En daar het ons geëet. Maar hoekom? Die betogers. Hulle wou nie gehad het ons met in die hotel. Die hotel was te oop gewees. Hulle is bang, hulle kom binnen in. En die klaps het daar ons heining om hulle. En die politie was rondom die hele klap ook gewees in elk geval. En die tweede en derde toets het ons in die onthaalsaal van die stadion geslaap onder in die paviljoen. Daar het ons geëet en gespeel, geoefen. So die mense was toen nou bang dat die mense... Ja, want die betogers was gewelddadig gewees. Baie van hulle het ook nie eens geweet hulle betoog, waarvoor betoog hulle nie. Want hulle het betaal geword om te betoog. Die wedstrijd teen Waikato en Hamilton, en dan kom ons vir ons opdraaf, en sê hulle nie, ons moet eers wacht, en so het gegaan, en toe het hulle ingekom, hulle die draad afgeruk, jy sal nie glo nie, die palen omgeruid het, op die veld gehardloop, en hulle spykers en glasstukke gegooi op die veld, en die wedstrijd is toe afgelas. So, ja, dit was een moeilike toer, maar het was ondervinding gewees, maar jy doen enige iets om teen die All Blacks te speel. Ek sal het weer doen, as dit die enigste kans is wat jy teen die All Blacks kan speel. Daar was ook een staalkie in 1980 met die tweede wedstrijd in die Leeuws. Ja, en het ek daar in die tweede toets in Port Elizabeth, dit was baie gelijk op gewees, want het was modder en het is reen. En ons was achter gewees, maar op die einde, sy kan net voor die einde, toe druk ons het drie, en op die einde, toe skop Tony Ward, up and under. En ek staan omtrent 5-3 van my doellijn af, en ek vang toe een merk, daar ek het net seker gemaakt, ek moet net hierdie bal vang, maar die hele pak leeuw voorspelers is oor my. Die keizerte Gerry Merk, blaas die vluikie, die heel eerste ou wat by my was Naas gewees. En hy soen my op die voorkop, nou sê ek altyd, van die dag af, want Naas my op die voorkop gesoen het, het my haare begin uitval. So, Naas is net een grapje, hoor. Jy was ook deel van die Vrystaatspan waar die eerste Currie-beker gewen het. Ja, in 1976. Maar vier van die ouwens is al oorlede, ne? Ja, vier van hulle, en kan jy glo, en is groot geeste van die Vrystaat gewees. Want jy het al mense onder verstaan, ons man een lichter oomlik gesê, nummer 1, 2, 3, 3 en 4. En ja, nou sê ek vir die man ek altyd, gelukkig is ek nummer 15, so ek kan nog een paaikie loop. Tijdens 1986 se Toyota Club Kampioenskappe in Durban, toen Gysie so ernstige kniebesering op, dat sy rugby loopbaan verdoem word. Skaars een jaar later is hy echter terug op die veld, en in 1988 speel hy sy Grand Finale in Italië. Ek wil net bykie teruggaan in 1980, toe jy nou die eerste wedstrijd gespeel het. Toe jy ook die speler van die jaar met die wedstrijd gewen. Die beker wat jy daar gewen het, is baie mense wil die beker by jou koop. Jy weet, dit is eindelijk een wisseltrofee gewees, en die name wat daar op is, jy weet, is Frik de Pree en Monnie Du Plessis, dit is groot geeste wat sy name op die beker is. En ja, en dit was Ford was die laaste wat hulle die rugby speler van die jaar geborg het,
En hulle het hom nooit teruggevra nie. So ek het hom nou al vir 'n hele klompie jare en daar is op Fort kom al daai beker. Maar jy het 'n wonderlike kamer vol aan denkings. Dis onder andere die beker. Dan sou ook ding van François Pienaar, sy het skoene. Ja, François met die reentoets, die moddertoets met die wêreldbeker wat amper afgelaas is en wat Doc Luyt beklei het die wedstryd moet gespeel word. Want as die wedstryd nie gespeel geword het nie, dan het ons uitgeval. So jy daai aandenk en dan sal Joel Stransky se ja, dat ek Joel Stransky se broekie in die finaal wat hy vir my gegee het, ja. Dit beteken baie vir my. En ek moet ongelukkig van mense sal daaroor wil weet. Dit is verskriklike tragedie wat julle getref Februarie hierdie jaar. Ja, Hannes, ek kan dit nou nog nie glo nie. Ek het altyd gesê, "Jesus, die liewe Vader moet my dit spaar dat ek nie een van my kinders moet voor my gaan nie." En ja, die 15 Februarie het dit toe met ons gebeur. Ja, dis 'n seer. Soos Hansie se ma nou die dag vir my gesê het, baie mense sê tyd genees alles. Sy het my noem my altyd Gysman genoem, sê Gysman, daai seer gaan nooit weg. So ja, ons lewe saam met eendag huil ons bietjie en ander dag lag ons weer. Maar die lewe gaan aan. Jy het so mooi ding gesê van Renay was nie 'n Springbok speler nie, maar wat het jy gesê? Ja, sy was 'n Springbok op haar gebied. Alles wat sy gedoen het, alles wat sy aangepak het en sy was 'n ongelooflike kind gewees. Hoe oud is hulle kinders, gaan jy sê? Alles nou verjaar nou al twee verjaar nou die maand en volgende maand as hulle 11 en 9. Renay se man Edmund, ongelooflike man. Ons kan dankbaar wees dat sy so 'n man gehad het wat so mooi na die kinders kyk. Ek en die Kwela kykers is dink baie aan julle. So baie dankie. Baie dankie. En dit was my voorreg en ek sê weer ek wens my pa was hier vandag gewees om saam te kuier. Dit is 'n voorreg om jou te kuier. Baie dankie. Dag, dankie dat ek met julle kon praat. Dit is my ook 'n voorreg. Hy word gereken as die wêreld se beste heelagter van sy tyd. Hardwerkend en nederig, maar 'n verwoesting op die rugbyveld. Gysie sê rugby was goed vir hom, maar hy was net so goed vir Suid-Afrikaanse rugby. Gysie, jy's 'n lewende legende en ons sal hier nie net jou spel en jou jaarlange afrigting nie, maar jou menswees veral gaan jou wel.